Goeiedag. Die 6de Junie is ons in sentraal in die Kruger Wildtuin. En dit is daar naby Satara kamp. En die oggend toe ry ons op pad Tshokwane toe. Terwyl ons Tshokwane toe ry, begin dit al redelik warm word. Ja, in die wildtuin is dit mos maar altyd warm. Terwyl ons so ry, toe sien ons daar's 'n watergat langs die pad en daar staan een kar en ek dink by myself, ag, hier is seker nie diere nie. En ons was al verby die watergat, toe sien ons, maar o jette, hier lê 'n leeuwyfie onder een van die struike. Ons het net ons regte plek gekry om 'n foto of twee te neem, toe begin die chaos by hierdie watergat. Want sien, toe kom daar 'n trop blou wildebeeste, jong penkoppe, jong blou wildebeeste wat kom water drink aan die ander kant van hierdie watergat. Die leeuwyfie was verberg gewees. Maar die leeuwyfie het hulle dadelik opgemerk en sy was dadelik in gereedheid om aan te val. In my jonger dae wou ek altyd graag 'n kiel gesien het. Maar hoe ouer mens word, wil jy nie meer graag die dood sien nie. En hierdie leeuwyfie het begin om die blou wildebeeste te bekruip. En toe op 'n stadium, toe hardloop sy op hulle af. Maar hierdie groepie blou wildebeeste het elkeen in hulle eie rigting gegaan. Ag, miskien was die leeuwyfie versadig geweest en sy was nie regtig lus om te hardloop nie, want na ruk het sy omgedraai en weer onder die struik kom lê. En dit kom by my op, hierdie blou wildebeeste was so naby aan hulle einde, maar hulle leef nog 'n dag om 'n verskil te maak. En ja, miskien praat ek vandag met jou. Miskien is vuilbaard besig om sy stinkasem in jou nek te blaas en jy dink dis die einde. Moet nie opgee nie. Jy leef nog vandag omdat God dit so bepaal het, omdat jy nog 'n doel het hier op aarde. Leef voluit. Jy leef vandag om 'n verskil te maak. Die Here seën vir jou. Amen.